1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die vleismeel. Nadat klein Boet weer een oggend vir mamma gehelp het om sy kamer netjies aan die kant te maak, gaan sit hy buite op die agterstoep by Vlekkie. Na 'n rukkie, net toe hy wil opstaan om 'n entjie te gaan stap, hoor hy mamma sê: "Ek gaan nou maar eers die vleis maal en gaar maak, anders sal dit nie betyds vir middagete klaar wees nie." Klein Boet spring sommer dadelik op om met die maal van die vleis te gaan help. Hy weet hoe mamma dit doen. Sy neem die blink ystermasjienkie, die vleismeel, uit die kas en vee dit skoon af. Dan skroef sy dit aan die kombuistafel vas en sit 'n leë bak voor onder die deel van die ronde gaatjies. Sodra daar in die groot gat van die meel 'n stukkie vleis ingesit is, kan 'n mens maar die slinger draai. Met 'n gekreunige steen maal die meel die vleis binne-in sy maag fyn. Dis vir klein Boet mooi as die fyn gemaalde vleis voor die gaatjies uitpeel en in die bak val. Dit lyk net soos 'n klomp wurmpies wat daar uitkruip. Hy draai ook graag die slinger. Hy moet net eers sy hande skoon was. "Ek wil ook van die vleis bo insit, mamma," sê hy. "Nee, ou grootman, jy moet liewers net die draaiwerk doen. Jou vingers kan seer kry as jy die vleis te diep insit. Jou vingers kan ook saam met die vleis fyn gemaal word." "Ag, maar ek sal dit mos nie so diep indruk nie, mamma. Ek sal die vleis net bo-op sit." Mamma sê net weer: "Nee, jy mag net die slinger draai. Hoor hoe gesels die meel terwyl jy die slinger so draai. Dit sê aan een: draai mooi stadig, draai mooi stadig. Moenie jou vingers insteek nie, jy sal seer kry." Klein Boet luister ook na die geselsery van die meel. Dit klink so snaaks, amper asof die meel kreun en kerm. Hy kan nie die woorde van die meel verstaan nie, maar hy weet dat mamma nie vir hom sal jok nie. As sy sê dat die meel sê hy moenie sy vingers insteek nie, dan sal hy dit maar liewers nie doen nie. Nadat die vleis gemaal is en hy gekyk het hoe mamma die meel weer skoongemaak en weggepak het, gaan sit hy buite onder die groot akkerboom. Hy lê agteroor teen die boomstam en kyk na die wolke daarbo in die lug. Party lyk soos bolle roomys en ander soos hondjies of streepies en krulletjies. Dis vir hom so pragtig as die wolke so stadig verbysweef en soos allerhande goed lyk. Hy sien daar ver 'n groot wit wollerige wolk stadig naderkom. Eers lyk dit net soos 'n klomp sagte wit wol en 'n wens hy kan daarop lê en ook so stadig in die lug rondsweef. Kort maak die wolk sulke ronde bulte en dan lyk dit weer anders. Hy kyk en hy kyk en kan eers nie mooi sien wat die wolk nou weer begin lyk nie, want die wolke wat so stadig beweeg, maak hom vaak. Dan sien hy met eens dat dit net soos 'n groot vleismeel lyk. Die wolk kom stadig af na hom toe, en toe dit naby is, hoor hy dat die wolk iets sê. Dit praat so stadig en kerm soos mamma se vleismeel. "Ek wil maal, ek wil maal. Draai my slinger, klein Boet. Draai my slinger." Klein Boet vat die slinger en begin dit stadig om en om draai. "Nee, draai vinniger, baie vinniger," sê dit weer so stadig. "Nee, meel, mamma sê dat ek dit nie so vinnig moet draai nie. Ek sal moeg word," sê Klein Boet. Die meel lag net weer en sê: "Ag, draai vinnig en gooi groot stukke by my ronde mond in. Gooi diep in." Klein Boet kan amper nie sy ore glo dat hy ook die meel kan hoor praat nie. Net nou in die kombuis kon hy glad nie die taal van die vleismeel verstaan nie, en nou kan hy die vleismeel se stem duidelik hoor en verstaan. Hy, Klein Boet, praat selfs met die meel. "Haai, die meel sê ek moet self die stukke vleis ingooi, sommer diep ingooi. Ek het geweet ek is groot genoeg om dit self te doen," dink Klein Boet. Gooi in," sê die meel weer en Klein Boet druk 'n groot stuk sommer diep in die meel se wye mond in. Ai, dit moes hy nie gedoen het nie. Die meel druk sy vingers styf in sy mond vas En dit voel asof sy vingers afgebyt gaan word. "Eina!" skree hy hard. Hy wil opspring, maar Vlekkie het sommer bo op hom geklim en is besig om sy vingers so te byt soos hy altyd maak as hy wil gaan speel. Kleinboet kyk rond om te sien waarheen die wolkmeul gegaan het toe hy so hard geskree het. Hy sien dit daar bo in die lug rondzweef. Dit trek vir hom 'n lelike skewe mond. "So 'n stoute meul," dink Kleinboet. "Hy wil my net laat seer kry. Ek sal tog nooit self die vleis in mamma se meel sit as sy weer die vleis daarin maal nie. Ek wil nie seer kry nie. Haai Vlekkie, hou op om my vingers so te byt," roep Kleinboet uit. Toe sy hondjie hom weer so hap hap roep om te gaan speel. "Kom ons gaan jag resies daar by die sloot in die tuin." En daar hardloop die twee maats, Kleinboet en Vlekkie, tot by die sloot waar hulle in die water spring. Fluit fluit. Ons storie is uit.